Seker in nuusgebeure bly jy altyd by. Soos toe Roelien Strauss as mevrou wêreld gekroon is. Of toe die nuus breek oor Oscar en Riva. Of toe hoor van Madiba se dood. Dis goed wat ons wêreld raak. Toe ek 1985 vir John Carney op die verhoog soen, het die vonke behoorlik gespat. Daar was briewe, teenkanting, bomdreigemente. Maar na die tyd het mense na my toe gestroom, wit, swart, bruin en deur, om my te bedank. Dit verander jou. Die wêreld is 'n groot plek. Bly op hoogte met die jongste nuus van koerante en joernaliste wat jy ken en vertrou, teen slegs R99 per maand. Netwerk 24, die toekoms van nuus in Afrikaans.